Hallo. Okay, so hierdie oefenprogram wat ek vir jou ontwerp het is om optimale vetverbranding te help in die liggaam. Ons gaan dis 'n twee dag split. So jy gaan een dag hoofsaaklik bolyf doen, een dag hoofsaaklik bene en dan kan jy dit weer herhaal, weer bolyf, weer bene. Nou so die eerste oefening sit-up doen. Jy moet opkom, kruis jou maag spier oor, stadig terug, maak reg uit, moenie heeltemal ontspan nie, hou jou kop op, op, kruis, stadig terug, op, kruis, stadig terug. Jy gaan my begin met 20 reps, en dan direct daarna gaan ons een reverse kruis doen, hou vast aan die mat, of sit jou aan die plat, op, op, wees goed vir die onderkant van jou maagspiere. Gaan vir my met 14 reps. Dan gaan ons 'n scissor doen na dit. Daar, veel as genoeg is, regte bene. Side plank. Neem my met een elleboog die been wat bo is, daai hand is voor. Gaan hom net hou vir 40 sekondes. En dan aan die ander kant ook. Hyper extension. My plat lê, vorentoe kyk, vlekkies terugtrek op mekaar toe, net touch, hou die tension op jou rug, op, daarso, 20, dan gaan jy vir my met jou dumbbells, dumbbell backrow doen, rug mooi reg uit, knyp jou vlekkies, en reg uit, nie daar nie, nie swing nie, mooi beheer, knyp, en terug, knyp, right, op 20 reps. En dan, die laaste oefening is bicep curl. Ek gaan opkom, draai, stadig sak, maak helemaal reg uit. Op, draai, stadig sak, helemaal reg uit. En hulle gaan jou op 14 reps doen. So dis dag 1, jy doen al die oefeninge aan mekaar, rest 2 minute, en dan weer, begin die weer van vooraf. So, vir jou eerste week stel ek voor, doen 3 stelle, dan kan jy daarna 'n 4de stel doen van die volgende week af, en met jou 3de week kan jy 5de stel doen, en dan begin jy jou reps meer maak, en dan kan jy ook jou rusttyd bietjie korter maak. Alraai, dis dag 1, dag 2, gaan jy vir my push-ups doen, gewone push-up, lekker daar, op, doe soveel soos jy kan normaalweg, daarna sit jy knie neer en jy gaan jy nog aan, dit is so 12 tot 16 reps in totaal doen. Daarna gaan jy vir my na 'n bankie toe kom waar jy bankie dips kan doen. Jy kan 'n stoel of 'n bed gebruik vir dit. Daarso af, raak jou rug, druk lekker terug, lê op jou triceps, af, raak jou rug, terug. Ok, van hulle gaan jy so 12 reps doen en dan daarna gaan jy vir my dumbbell thruster doen, nie af, squat, op, boe jou kop uit, daar. Hierdie en jaag jy hart klop laat op, is een stekende fat burning oefening. Begin met so 12 die eerste week, dan daarna gaan jy overhead tricep extension doen. Op elleboog in, na by jou kop, maak jou arms reg uit boontoe. Af tot daar, op, kyk, triceps, daarna vir my so 8 burpees doen, gaan af, gaan uit, op, spring, uit, op, spring, 8 van hulle, en dan, daarna alternate lunges, daar, terug, gaan my knie tot by grond, terug, daarso, so 20 reps die eerste week, daarna 30, van die tweede week af, en laaste gaan vir my goblet squat doen, by jou, dan bel so vas, en gaan met jou knie tot by jou bobene, op, hou die rug mooi reg uit, kyk op, daarso, ook so 20 reps die eerste week, van die tweede week af 30 reps. Kijk, dit is die tweede dag en
eerste week net 3 stelle, van die tweede week al 4, derde week 5. Alright, dankie.